Hallo mense, ek is oom Koos van die Groot Karoo. Want ons is die afgelope tyd so effe stil, want ons is verskriklik besig hier met al wat die ding is. En maar ons nie vergeet van julle en julle moet asseblief ook nie van my vergeet nie. So hou maar aan en kyk. Maar kyk, ek het nou hier 'n pakkie wat ek van my vriend Frans Scholder van Duitsland gekry het. Hy bly daar in Bavaria. Hy's 'n orgelspeler en hy's 'n orgeltegnikus. Hy het nou vir my die pakkie gestuur. Hy sê daar is 'n Duitse Bybel in. Nou ja, nou moet ons gou kyk hoe lyk die Bybel? Die pakkie kom van ver af. So ons laat ons gou hier oopmaak en kyk. Die ding is omtrent vol. Vol labels. Ons kyk, aarde ons, maar die pakkie is vas. Also hier speel 'n stuk van 'n Duitse koerant ook in. Nog later kyk wat sê die Duitse koerant. Ek het nog nooit in my lewe 'n Duitse koerant gelees nie. Nou ja, hier kom hy, hier kom hy. Daar is hy. 'n Baie mooi ou Duitse Bybel wat hy vir my gestuur het. 'n Lutherse Bybel. Nou ja, dis omtrent 'n groot geskenk. Ek dink as eendag weer die Bybel uitlees met so 'n hoofstuk hierdie Duitse wat die Duitse Bybel uitlees. 1868. 1869. Baie dankie Frans, hier is die Bybel veilig aangekom, hier so baie mooi verpak. Ek waardeer dit baie. As daar enig iemand is wat nog by ander plekke uitkyk, toe ek in die army was, het ek so 'n bietjie Portugees leer praat. So iemand nou 'n Portugese Bybel het, sal dit baie gaaf wees. Kan ek my Portugees so 'n bietjie opstep. Frans, hier is die vurk wat ek vir jou beloof het. Springbok horing, stainless steel. As jy nou begin Desember vir ons kom kuier hier in Suid-Afrika, dan kan jy jou vurk kom haal. Terwyl jy nou self hier na toe kom, gaan ek hom nie vir jou stuur nie. Baie dankie. En julle moet maar bly kyk, ons gaan miskien so hier na 'n week mis, maar hou die spasie dop, ons is nie weg nie. Ons is net baie besig.